In Romeine 7 vers 1 tot 4 praat Paulus met mense wat bekend is met die wet van Moses. En dis nie net Jode nie, dit was ook die Grieke in die gemeente. Hy sê die wet het net gesag oor 'n mens solank as hy lewe. As jy dood is, kan jy nie meer vir enige oortreding van die wet aangekla word nie, want die dood maak jou nou vry van die wet. En dan praat hy oor die intiemste verhouding wat daar is, die huwelik. Man en vrou word een en is aan mekaar gebind solank hulle lewe. Hulle is nie beskikbaar vir 'n ander man of vrou nie, want hulle is getroud. Maar as die een dood is die ander een vry om met 'n ander te kan trou en een te word. Wat hy wil sê is dat as ons saam met Christus gesterf het, ons deel word van 'n nuwe intieme verhouding, die liggaam van Christus. Ons word nou deur ons geloof een met Christus en staan nie langer onder die wet nie. Ons is nie meer gebind aan die sonde nie, want ons is saam met Christus dood. Soos Galasiërs 2 vers 19 tot 20 sê, ons is saam met Christus gekruisig en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. My verhouding met die sonde is dus klaar. Ek is nou vry om in 'n nuwe verhouding met Christus te leef. Ek kan nou saam met Christus 'n vrugbare lewe lei in diens van God, want ek is nie meer gebind aan die sonde nie. My dood saam met Christus het my nuut gemaak. Is jy werklik dood vir die sonde en leef jy nou in 'n diep intieme verhouding met Christus? Wat beteken 'n vrugbare lewe in diens van God vir jou?